gaan vir julle lekker foto doen nie. O, julle is al veral julle lyk like, so oulik met al die okay. Wag, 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 dit dan kyk smile. Ja, smile. Ja, kyk op die tannie hier sit. Okay, smile. Okay, ek het die static shot maar gekry in die video's, but. Okay, so oulik. 0803.